Goeiemôre. Dis tyd vir 'n weermag memory. Hierdie moet in Afrikaans doen, want dit kan glad nie in Engels gedoen word. Die Engelsmanne sal dit nie verstaan nie. Dit gaan nie werk om te translate nie. So ongelukkig vir my international audience, hulle moet maar deur uitsit. Daar in die Lugmag Gimnasium. 1989. Die RSM is Samuel Thackeray. So 'n kort mannetjie, skerp. Is hy een van die skerpste RSM's wat ek in my lewe ontmoet het. Maar jy weet mos die korporale, ek was 'n korporaal. Staande mag korporaal. Daar by een eskader, die staande mag troepe se basiese opleiding. Nou jy weet mos ons korporale, ons het altyd nicknames vir die RSM'e en die Samiore en die kolonelle en so. So Samuel Thackeray sy nickname onder ons was die Samior wat die trekker ry. Nou kan jy mos sien waar kom moeilikheid in. Nou is dit die eerste dag van basies. Hier kom hierdie klomp nuwe troepe. Staande troepe, almal van hulle, want ons is by die staande mag eskader. En jy weet mos wat gebeur op dag 1. My maat, daar word geskoffel en tuin gemaak en gras gesny en die bungalow voorberei voor jy nog eers gaan uniform trek of voor jy nog eers gaan vir lunch. So nou is hier klomp nuwe civvy troepe daar in hulle civvies. Die een troep kom na my toe. Nou ons kantoor, daar was 'n paradegrond. Ons kantoor is in 'n bungalow in die ooste kant van die paradegrond. As jy oor die paradegrond gaan, regoor is daar 'n gebou daar. Daar eerste gebou, dis die RSM se kantoor. Hier kom die troep. Korporaal, ons moet skoffel en goed mos nie grawe nie. Wat maak ons? Wat gaan ons kry? Ek kyk by die venster uit. Ek sien daar oor kan die pad, oor kan die paradegrond voor die kantoor staan RSM Thackeray. Hy staan daar buite. Ek sê vir hom: "Sien jy daar oorkant daai oom wat daar staan met die blou badges op sy arm? Gaan na hom toe. Dan sê jy vry vir hom: Jy soek die Samajoor wat die trekker ry. Want die Samajoor wat die trekker ry is ook die Samajoor wat toegang het na aan die grawe en goed." Nou hierdie troep dink, "O, dis reg, dit moet so wees." Nou kruip ek 'n, wie was daar nog? Rutte, Geldenhuys, Swanepoel. Ek wil net die korporale call out hierso. Ek weet nie wie was nog by, Piet Franken, dink hy, maar ek weet nie wat by was die dag toe dit gebeur het nie. Daar gaan die korporaal. Ag, daar gaan die troep. Hy hardloop oor die paradegrond, nou hou hom deur die venster dop. Nou sien hy, hy stop by die Samajoor en hy help mos nou, hy se troep. En hy begin praat. Jy sien, die volgende oomblik. En Samuel Thackeray het so fyn skril stemmetjie. As hy op praat is, nogal skerp as hy op praat is. Al wat ons hoor oor die loud oor die paradegrond van die kant af. "What the fuck?" is al wat ons hoor. Tot hy seker vir hom gesê die Samuel seker Samuel met die trekkery. Maar hy het nou op al gehoor, RSM Thackeray het wel gehoor wat sy nickname is. Ja, hy toe wal, hier is net stoftrek soos hy die kant toe kom. Al wat hy doen, point die kant toe vir ons. Hy troep kom by die deur, man, hy wit in sy gesig. "Hy sal my soek julle." Hey, gaan ons maar oor. Stree aan daar die ander kant van die paradegrond. Hy drill die drillers laat die stof staan. Dis nou klaar gedrill tot die stof staan. Hy sê, "Julle sê nie weer vir die troepe 'n bynaam vir my nie. Ek is RSM." Ja, RSM. Dan gaan ons weg. Ek sweer toe ons weghardloop, kyk ek so terug. Toe staan hy daar met 'n smile op sy gesig. Dit is die storie van die Samajoor wat die trekker ry.